Jej vadě obivaj se tru. Wieso jej dies war vrndu? Dien wat sonavskei drei. Of sei wat dien sam achter blei. Of wie? Wieso die ware swerver wees? Dien wat reis, dien wat lees. Die enkeling op sy sleider gang, of elkeen wat na iets verlang, of wie. Sou die ware swerwer wees, die een te voet, die een in gees, die een wat hier die verland strijk, of hy wat hier die rook miskyk, of wie. Jy wat jou op jou wysheid roem, wie sou jy die swerwer noem? En reisbiljet of elkeen wat nog drome het of wie.